Die lekker deel van Oeveringen, dat is bouwers, dat is karps, dat is marries, dat is geelvis. En dat is ook bouwers soos die van. Op een moeilijke dag is het baie punte. Zeker, Lou. Weet, mensen moeten ook baie keer, als die dag rarig moeilijk gaan, vooral bij Valdam, want ze het al baie competities gewen net met bouwers. So, dat is definitief iets wat de mensen in je arsenaal moet hou. Kijk, ek is so lief vir hulle, ek kan nie wag die dag dat hulle byt nie. Baren gaan julle stap vir stap wys hoe om 'n baberstrop te maak, die kop te haak en seker te maak as daai baber daai aas optel, laat hy hom haak. Baie kere kry jy dat die katrol loop, jy slaan, al wat uitkom is die kop. Jou strop is nie effektief nie, so babers het net 'n effektiewe strop nodig en Baren gaan julle wys. Wille my strophuis waarmee ek na die baber gevang het, want hy speel 'n baie groot rol hoe jy jou strop maak. Hierdie is 'n landed Viking hoek. Enige iets tussen 'n 3-0 en 'n 5-0 is 100%, want as jy met 'n klein koppie hengel of selfs met 'n groter kop, as jy hom op die hoek gehaak het, moet die hoek nog steeds proud staan. En wat baie lekker van die hoeke is, baie skerp. Ek gaan vir julle wys, hier is my leaderlyn. Wat ek doen, ek knip my snap af, dan sit ek eers my gewig hier deur. So dit is 'n sliding weight wat op jou leader hardloop. Die rede hoekom ons dit doen, as jy die viskop hier gehaak het, ek gooi hom as 'n unit, so hy trek net eenvoudig baie verder, as wat jy die weight aan jou onderkant vasmaak. En wat nog lekker is van hierdie ding is, so hy is nou nie vas nie, so die oomblik as die baber jou viskop optel in die water, en hy loop, soos jy kan sien, bly die weight achter, so die baber het glad nie, hy voel glad nie die gewig van die gewig hier nie. So hy tel die ding op en hy loop met hom, daar is niks wat hom afsit nie. Ek wil vir julle wys, ek gebruik nou hierdie 500 gram karpiese koppe, want baie mense het ons gevra hoe haak ons dit, en dit maak 'n baie groot rol hoe jy hom haak. En wat julle kan doen die dag, as jy nou julle gaan net dam toe, wat julle kan doen is, vat 'n paar van die klein visies huis toe, gaan vries hulle. Koop superkaas 'n baberdip, wat jy dan doen as jy die koppie afgehaal het, gooi van die baberdip bo oor, en hy is reg om te gaan. Wat ek doen, waarvan ek baie ook, haal die gill plates van die karpkoppie af. Maar dit gee net bietjie meer reuk as die gills oop is. En wat ek dan doen, ek draai die kopje onderste bo, ek haak hom deur die onderste lippie bo deur. Onthou, 'n karpse kop is baie hard, so jy gaan hom nie afgooi nie. So dis hoe hy nou gaan lê. Nou, die oomblik as die baber kom en hy eet hom, kan ek sê hy kom so en hy sluk hom, staan hierdie hoek proud. Nou begin hy loop, jou weight bly agter. Hy voel niks en die oomblik as jy hom slaan, gaan hy ook elke keer die baber in die bek slaan.